Die is wat hier gebeur. Die mense trap jou grond af omdat die ANC is. Die ANC is hier. Nou breekie trap die mense jou grond, jou draad af. Hulle staan in jou plot. Ek het al 2 keer wel gevra om uit te kom. Niemand worry nie. Ek maak 'n video van die ANC wat my goed verdeel. Hulle verdeel my goed. Mense van Mamari verdeel my goed. Ja. Ek maak video. Dit is my grond. Niemand anders dan nie. Gelijk. Alles voor de president. Dat wordt een president. Ja, zijn moer. Ja, fokol gini. Jij zal hier staan met de graaf. Dit is mijn plot. Ja? Achterweg hier, jong. Achterweg.